Ons het gister 'n baie spesiale dag in die kerk het die jaar gevier en dit staan bekend as Palmsondag. Nou, ons glo dit is die Sondag waarop Jesus met 'n donkie, of ten minste op die rug van 'n donkie, Jerusalem ingery het terwyl die skare palmtakke gewaai het en palmtakke voor die donkie se voete neergegooi het. En in 'n sekere sin wonder ek altyd wat het van die palmtakwaaiers geword? Want aan die begin van die week was hulle opgewonde. Hulle het uitgeroep, Hosanna, loof hom. Hulle was so bly dat hulle Messias uiteindelik in Jerusalem aangekom het. Maar teen die einde van hierdie week het dit verander. Waar hulle aan die begin van die week gesê het, loof hom, Hosanna, het hulle aan die einde van die week gesê, kruisig hom. En ek wonder of is dit omdat Jesus nie lekker in hulle prentjie ingepas het nie. Hulle het gesoek na 'n Messias van mag en nie 'n Messias van liefde nie. En uiteindelik kom ons agter dat liefde baie meer gevaarlik is as mag. Liefde vra baie meer van my en jou as wat mag vra. Liefde vra van my en jou om opofferings te maak. Dit vra van my en jou om ons magsklere uit te trek en uiteindelik ons slawekleere, ons dienaarsklere aan te trek. Liefde vra van my en jou om die ekstra myl saam met iemand te loop. Liefde vra van my en jou om selfs daardie persoon te help wat dalk ons natuurlike vyand is. Liefde vra van my en jou om bereid te wees om op 'n tafel te sit en 'n broodjie te breek met my vyand oorkant my en sake uit te praat, eerder as om na die swaard te gryp en oorlog te wil maak. Liefde vra van my en jou soveel meer as wat mag van ons vra. En mag ek en jy, terwyl ons in Jesus se voetspore loop, in hierdie pad agter Jesus aan, eerder strewe na die tipe vrede waartoe hy ons roep, as die tipe mag. Mag ons nie soos die palmtakwaaiers wees wat net 'n leier van mag soek nie, maar mag ons leiers gaan wees van liefde, omdat Jesus Christus eerste ons harte aangeraak het. Hemelvader, baie dankie vir die lieflike reën wat daar buite val. Dankie vir hierdie spesiale tyd in die jaar waar ons opnuut herinner kan word wat dit beteken om U volgelinge te wees. En Vader, wil U so in ons harte kom werk dat ons nie na oplossings van mag sal soek nie, maar eerder oplossings van liefde. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. Ons sien mekaar gou weer.